Watter vergelyking verteenwoordig die reaksie vir die identifisering van 'n onversadigde organiese verbinding in die laboratorium? Die korrekte antwoord is C. As ons wil toets of 'n koolwaterstof versadig of onversadig is, voeg ons broomwater by. Met ander woorde, A en B is onmiddellik uitgeskakel, want ons wil broomwater byvoeg. So die vraag is dit C of is dit D? So, wat het ons in C? Kom ons tel die koolstowwe. 1, 2, 3, 4, 5. Dis 5 koolstowwe. En die waterstowwe 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hierdie is met ander woorde 'n alkeen pent 1, 1. So dit is 'n onversadigde koolwaterstof. Die broomwater reageer daarmee en gevolglik is daar ontkleuring wat plaasvind. So as dit kom by die identifisering van 'n onversadigde organiese verbinding, sal dit C wees. Hoekom nie D nie? Kom ons tel gou die koolstowwe. 1, 2, 3, 4, 5 en die waterstowwe 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dit is 12. Daai is pentaan. So hierdie is reeds 'n versadigde alkaan en gevolglik is dit ook nie D nie. Die korrekte antwoord is C. So ons begin met pent 1, 1. Die broom reageer daarmee, die dubbelbinding word gebreek, dis 'n spontane addisiereaksie en die broomwater wat oranjebruin is, word onmiddellik ontkleur en die produk wat vorm is 1,2 dibromopentaan.